Sure, abuti ona hle. Nothing more. Hello everyone, it's Juliet Basson from the Patriotic Alliance. Mpumalanga, Msugulikwa, Ermelo. I just want to say thank you. Thank you for all the messages, all the phone calls, all the Facebook posts. I'm here in Cape Town. We've been sworn in as members of parliament yesterday. It has been overwhelming. I've never cried so much in my whole life. I have never experienced kindness like I have for the past 2 days. Thank you to everyone. Thank you to everyone who's wishing us well, who has been rooting for us. But I need to share something. As I came to the center where we're having a meeting today, I met this young guy outside, and his heart is totally broken and he's standing outside in tears, and I heard one of his friends saying to him, "It's okay, it's going to get better." And I walked up to him and I said to him, "You know what? One thing I've learned in the past 7 months is you have to lose to win." And it sounds silly when you think about it, but you have to lose to win. And to Mossel Bay, well done, guys. Well done. Press, the bomb squad, Liam, all of you, well done. Well deserved. Hard work, well done. Nog 'n wyk is huis toe. Well done. So kom ons Patriots een vir een vir een terug. Nice, né? Dit was nie 'n verloor nie. Daar is amazing getalle wat daar uitgekom het. Well done. Ek kan nie glo hoe hard het almal gewerk nie. Ek kan nie wag om in die by-elections ook in te klim nie. Ek mis dit. Ward 82 was vir my die lekkerste by-election wat ek nog ooit bygewoon het. Ek kan nie wag nie. But I told this young boy today, I walked up to him and I said to him, "You know what? I lost. I lost my by-election. I lost. But it was the best win in my life. Because for the first time, PA was in Ermelo. Daar was 'n verandering, daar was 'n groen atmosfeer. Ons het 'n amazing span opgebou in Ermelo. Ons het die beste van die beste leiers wat daar opstaan vir mense. Ek kan op die groepe sien. Daar's hoop. Jy moet kan verloor om te kan wen. Want as jy nie verloor nie, verstaan jy nie die wen nie. Dis nie hoe jy daaronder jouself jammer kry en hoe jy daaronder wonder wat is volgende nie. Dis hoe hard jy aan die Here daar vasklou en sê, "Hier is ek. Wat is volgende?" En ek sê vir hom, "I lost. I lost. But I won." Because yesterday when I stood up in that parliament and I took an oath to put this country first, I realized when I had the biggest lose in my life, it was then when my faith was the strongest. It was then where I said to God, "Hier is ek. Hier is ek. Nou klou ek aan jou voete vas. Wat nou? Wat nou?" And what happened? Doors opened in my life. New things started happening. So you have to lose to win. So ek wou net eers daai gedeel het, want dit het my nou baie na in die hart gelê. En dan wil ek net sê aan al die Patriots, dankie. Dankie vir hierdie geleentheid. Dankie vir hierdie ongelooflike verantwoordelikheid en ek kan nie wag om te begin nie. Ek kan nie wag om in my portfolio in te klim en te begin oseane verander nie. Dit is absoluut life changing. Baie, baie dankie. En vir die van julle wat wonder wanneer is my tyd? Ek was ook daar. Ek het ook gewonder wanneer is my tyd, en wanneer dit jou tyd is, gaan ek vir jou net so hard ondersteun soos wat jy my ondersteun. Baie, baie dankie hiervoor. Ek kan nie genoeg dankie sê nie. Pres, dankie dat jy in my glo. Dankie dat jy my hier gehelp het. Dankie dat jy so baie in ons party insit. Ek wens mense wil ophou na die PA kyk en sê, "O, oh, dis 'n een rasparty," want wat is ek? Chopped liver. Die PA is die enigste party wat se deure oop is vir jou. Dit maak nie saak wat jou taal, jou geloof of jou velkleur is nie. Die PA is jou huis. Jou deur is oop en hulle aanvaar vir jou soos wie jy is. Ek het nie nodig gehad om te verander nie. Die van julle wat my ken, weet ek het 'n baklei gees. Ek het 'n terggees. Die rou waarheid is vir my belangriker as 'n soetsappige leuen en die PA het my aanvaar vir wie ek is. Ek het nie nodig gehad om enigiets in myself te verander om by hierdie party in te pas nie. Hier's niemand wat vir my sê, "Basson, tone it down. Basson, jy mag nie nou praat nie. Basson, jy mag nie dit nie." Dit is die amazingste gevoel ooit om aan 'n party te behoort wat dis my familie. Dis my huis. Dis meer as politiek. En almal sê vir my politiek is nie die middelpunt van die wêreld nie. Weet jy dat as dit nie vir politiek is nie, gaan jy nie eet nie, jy gaan nie werk kry nie, jy gaan nie op ordentlike paaie kan ry nie? Ek sien politiek as die tweede grootste ding in my lewe. My eerste een is my geloof, my tweede een is politiek, want in politiek het ek die geleentheid om lewens te verander. In politiek het ek die geleentheid om 'n verskil te kan maak. Sonder politiek, wat doen ons? Ek wil in my hele lewe nooit weer hoor mense sê vir my, "Maar die PA is 'n bruin party," want dan is ek bruin. Dan is ek bruin. Toe ek by die ANC gewerk het, het mense vir my gesê, "Maar die ANC is swart." Ek was wit. En ek het vir 11 jaar soos 'n wit mens in die ANC gevoel. Ek het nooit ingepas nie, nooit. Ek het vir 'n onderhoud gegaan by die DA en ek het uitgestap, want geen normale mens moet aan hulle behoort nie. Ek jammer, ek het nie daar ingepas nie. Ek kon nie. Ek is nie 'n robot nie. Jy sê nie vir my met instruksies. As jy opstaan vanoggend, is dit, ek kan nie dit doen nie. Ek is 'n human being. Ek het nodig gehad om in 'n party in te klim waar ek ek kon wees, my rou self. En daar's die PA. Alles. Alles wat ek gehoop het om in een party te kry. My geloof is in lyn met hulle sin, my waardes, my menswees, die familienis. Mense dink, okay, maar wat as ek 'n fout maak? Julle, ek maak elke dag foute. O, vrek dit, ek maak baie foute. Ek sê baie keer dinge en ek trap op tone en ek bedoel dinge nie so nie en dan dink ek genigtig, wat gaan die nagevolge wees? En wat is die nagevolge? 'n Familie wat my van die grond af ophaal, wat vir my sê, "Dis oukei. Dis oukei, dis oukei om te val, dis oukei om te verloor. Dis oukei om nie die beste te wees nie. Ons probeer weer. Wat het jy nodig? Hoe kan ek jou help?" Dit is wat die PA vir my is. Dit is wat die PA vir my beteken. Dit is my familie. It's my home. It's my people. Maak nie saak vir wie jy bid, wat se kleur jou vel is, of jy in 'n suburb bly en of jy op 'n township op 'n vloer slaap nie. This is your home. Jy moet verloor om te kan wen. Ek wil net vandag sê aan almal wat sê, "O, oh, jy gaan dit nie maak nie, jy gaan op jou gesig val." Watch this space. Hou bietjie dop. Want die dae van net sekere mense is welkom op sekere tafels is verby. Is verby. Close your eyes and see people with your heart. Hou op na iemand kyk en dink, "Okay, jy's hierdie kleur, jy's hier geadvantage of jy's hier gedisadvantage." Nee. Maak toe jou oë. Maak toe jou oë en sien mense met jou hart. Dan gaan jy die rou waarde in jou medemens sien. Of hulle soos jy lyk, of hulle soos jy praat en of hulle soos jy eet, maak geen verskil nie. Maak geen verskil nie. Die seun met wie ek nou net buite hierdie gebou gepraat het, is nie my taal nie. Hy's nie my ras nie. Maar weet jy wat? Hy het vandag iemand nodig gehad wat gesê het, "You need to fail to win in life." Close your eyes and see people with your heart. Dankie, Patriots. Dankie dat julle daar is vir my. Dankie dat ons daar is vir mekaar. Van hier af gaan ons vorentoe, want ons is 'n familie. God bless everyone. En DA, ek sien julle volgende naweek in Ermelo. I'm not done yet. Ek sit bietjie op vakansie, so geniet julle vakansie vir 'n rukkie. Maar ek is terug. Een van die daggies. En dan begin die harde werk. Because not just does Umsugulikwa deserve change. Mpumalanga deserve change. Mpumalanga deserves better. Mpumalanga deserves the PA. En hier staan ons op. Hier staan ons op. Genoeg is genoeg. I want to be part of a family and I want you to become part of my family. Kom PA toe. Kom huis toe. Kom ek wys vir jou hoe lyk dit wanneer jy werklik staan vir die mense en nie vir jouself nie. Nie vir 'n posisie nie, nie vir 'n salaris nie, nie vir mag nie, maar vir mense. And if you want to see a hero, look in the mirror. Want ek het vir jou nodig om my hand te vat om saam met my 'n verskil te kan maak. Mpumalanga 2026, bring ons wyke huis toe. Bring ons wyke terug PA toe. Want die PA is amazing. It's amazing. Ons het in genoeg boksies gepas. Ons is genoeg geklassifiseer as gevolg van ons taal en ons ras. We are one. United we win, divided we fail. Geniet dit almal. En mag liewe Jesus vandag vir julle elkeen laat verstaan dat as jy klaar geval het, staan jy op. Staan jy op. Die ANC het ons genoeg laat val. Nou staan ons op. God bless. Nothing, nothing. Sjoe, Abuti Onahle.